Goeiemôre, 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 Suid-Afrika. Good morning, South Africa. Molweni Mzansi. Namaste. Shalom. En salam. Baie goed. Dit is nou so 1 minuut voor 10 Vrydag. Altyd op 'n Vrydag. So 'n paar minute net by u met die week wat was en vandag gaan ons 'n baie goeie gesprek hê, 'n bietjie geskiedenis en die herdenking van iets wat baie belangrik vir my en vir soveel van ons is in die Afrikaner nasie en volk in die land mag. Voordat ek enige verder gaan, Nan, goeiemôre, Nan Bailey, Jaco, goed om jou te sien, Ansie, goeiemôre. Bruce, thank you for watching, Bruce Penne. Marina is hierso, Lana, ek kan mos 'n paar mense groet se vakansiedag, ons is mos nie haastig nie. Jacques Pinaar, Janola, my Griekse boertjie, Janola, Agrika, how are you? Denise, Solid Rock and Foundation, Martie, Lavelle, right, always there. Robbie, good morning, Robbie Renken, Johnny Rood, Ronel, ek sien jou. En dis môre Neil van Kevin en Ronel. So Kevin, Ronel, welcome, Magriet, Koti, goed om julle te sien, Koti Giuliani, very nice to see you. Wonder if you family of Rudolph Giuliani, hey? Great man. Charles, Zenda, hartsepunt, Zenda, ek kry het, Zenda, jy moet vir die mense sê, ek kry het nog nie reg om hierdie goed reg te kry nie, maar ons sal volgende jaar, next year we will get this right, where we will be broadcasting from Facebook directly onto TikTok Live as well, so that we can get more coverage. Goeiemôre Malan Maree, goed om jou te sien op hierdie baie belangrike goeie dag. Ons is amper op 130. As jy net kan like gou vir my en net share, hierdie ding net share op jou share button, dan kan ons baie meer mense bereik vir hierdie paar minute wat ek nou bestudeer het en waarvoor ek baie lief geraak het vir ons geskiedenis weer hierdie week en met julle kan praat. Nicolaas, goeiemôre. Dit gaan nie lank wees nie, ek beloof, ek weet daar's mense wat wil braai en mense wat wil 'n familiedag hê met mekaar, maar ek het net gedink dit is baie belangrik dat ons vandag net 'n paar woorde met mekaar hê. I thought it's very important that on this day of the vow, hierdie werklike, waarlike gelofte dag, dat ons 'n bietjie met mekaar praat, en dit is vir my baie belangrik. Dit is baie na my hart, glo het of nie. Ja, glo het of nie, dit is. We are on about 164, 160. I'd love to get 200. Normally, it goes very quickly. And then we can really start with the substance of what we are doing. Suzette, goeiemôre. Duncan Hall, very good morning to you. Trish, Priscilla is daar, Priscilla presies voor. Annemarie Gericke, Ricky, Nicola Gorley, goeiemôre. Ons amper daar. Dan kan ons begin. Ja, 'n bewolkte donderweer wat verwag word in die Kaap. So die wind waai buite, hier buite my woonstel, waar ek die hele see kan sien van Valsbaai. Ons baie reën gekry hierdie week, en ons moet nooit nee sê vir God se genade van reën vir ons boere en vir ons mense wat dit benodig nie. En dis belangrik. So ons is nog 7 weg. Ek sien ons klim nou vinnig, hierso by 196 200. Daar's hy. Goeiemôre. Brian from Bonnie, Scotland. Good morning to you. Hope that it's not a doldrich day in the Draag. Kan hom gooi, né? So daar's hy. Very good morning, goeiemôre Suid-Afrika. Vanoggend wil ek 'n bietjie anders te wees, om in hierdie volgende 15 of 20 minute wat ons het, wil ek graag vra as jy my sal vir hom verskoon, as ek hierdie gesprek vandag doen in Afrikaans. I hope that you will forgive today
if you don't mind that the majority of my discussion for the next 15 or so minutes will be in Afrikaans. The reason for that is definitely not to ignore you, but it is for the fact that today is a very special day for a very specific nation and for a very specific group that inhabit the Republic of South Africa, and that is my nation, a great nation called the Afrikaner, previously referred to in many instances as die Boere. And the Afrikaner nation, very close to my heart and being born as one, is very special, and therefore today is their day, and I will be doing this in Afrikaans in recognition of their history, respecting their day, which is critical. I might at the end, on one specific point that I wanted to bring up, end off in English that everybody can understand. I hope that you will pardon this, but maybe it's about time that you learn this language called Afrikaans. It's the youngest language in the world, and no, it is not just spoken by 44 people. Nationalies. Reg. Suid-Afrika 'n baie belangrike dag in ons geskiedenis. Gisteraand het ek die kans gehad om daar op 'n plaas buite Kraaifontein met boerevriende van my, en in spesifiek ou Donnie en Isabella en Piet en Rudy en die manne, wat van ons grootste groenteboere is in die Weskaap, is ek uitgenooi vir 'n ordentlike klein braaivleisvuurtjie, paar gedigte, etiese KWV versnaperingkies, en 'n goeie braai, maar meer as dit, 'n fantastiese samesyn van Afrikaners wat my aanvaar het, wat my aanvaar, en inteendeel wat ek voor baie lief is. En met hierdie 10 mense, die ouers en die nageslag, die kinders, die seuns en die dogter, het ons daar tot 1 uur toe vanoggend gesit en praat, lag, en net stories gedeel wat ek onthou van my oom en oom Steven, oom Pietie, oom Paul, my ma se broers. En toe ek vir hulle vertel dat ek môre om 10 uur met die mense, die Afrikaners, die UIM, gaan praat oor Gelofte Dag, was daar so, ek kan dit net beskryf as 'n klein oppopping van energie. En die gesprek raak toe baie intens met die ouers wat daar sit en die seuns en die kinders wat nou op universiteit is, oor hierdie dag, en die een seun vra toe vir my opinie oor Gelofte Dag. Want dit is nie meer genoem Gelofte Dag vandag nie. Dit is Versoeningsdag, the Day of Reconciliation. En ek sal daaroor praat aan die einde van hierdie gesprek. Maar vir ons, as die Afrikaner in hierdie land, is dit Gelofte Dag. Nou toe ek begin studeer hierdie week met die voorbereiding vir vandag, moet ek vir julle sê, het ek weer verskriklik trots geraak op die pionierswerk van ons boerevolk. Die manier hoe hulle in hierdie land aangekom het, aangepas het, en toe besluit het om hierdie land in te vaar op eie reg, om hierdie land wyd en suid te kruis, en om 'n lewe daar in digte bos, rots, en deur rivier en oor berg,
hulle eie lewensvisies oop te kap. 'n ongerepte land waar vreemdheid, wildheid en onbekende area hulle in die sig en in die gesig gestaar het. Vandag is nie enige iemand anders se dag, behalwe die Afrikaner volk en die boerevolk in hierdie land nie. Want die geskiedenis wat ons herdenk, die gelofte wat gemaak is in 16 Desember 1838, hoor mooi, 16 Desember 1838, vandag herdenk ons 184, hoor nou, 184 jaar van gelofte. Nou as daai getal van 184 jaar nie op sigself eerbaar en ongelooflik is nie, wat anderste is? Wat anderste is dat 'n volk en 'n nasie al 184 jaar, elke jaar, by mekaar kom, met mekaar praat, en as dit so kan wees, om 'n vuurtjie sit en om 'n tafel, om 'n belofte na te kom van hulle God, wat gemaak is op 16 Desember 1838. En toe ek nou 'n bietjie dieper ingaan, verskoon tog, en ek begin kyk waar lê hierdie geskiedenis, was dit 'n ongelooflike opbou tot 16 Desember 1838. En ek wou gaan lees, ek wou gaan opsoek, maar deur die opsoek en die verstandhouding van wat op hierdie dag in 1838 gebeur het ek 'n bietjie verder dieper ingegaan en uitgevind wat was die opbou van hierdie traktaat met God. En ek het besef dat hierdie geskiedenis en die gelofte dag op Bloedrivier het gebeur met die rede dat die volk onder leiding van die nuwe bevelvoerder Pretorius, wat op 26 November 1838 die nuwe bevelvoerder gehad het en geraak het oor amper 64 boerevolk waans en amper 464 boere in hierdie laar. En wat hierdie ding belangrik maak, is die moord op Piet Retief, ja, die moord op Piet Retief op 6 Februarie 1838, waar Piet Retief en sy gemeenskap 'n kontrak geteken het met Dingaan by sy hoofkwartier Umgungundlovu. Wat beteken dit? Beteken Umgungundlovu. Undlovu beteken olifant. En Umgungundlovu is die betekenis van die groot plek van die olifant. Umgungundlovu. En daar het Dingaan vir Piet Retief, wat klaar 'n traktaat geteken het vir vrede, op 6 Februarie 1838 het hy daar ingestap en het Dingaan hulle gemoor. En die boerevolk se ideologie was dat dit nie toegelaat sou word en ongestraf sou los nie. Nie wraak nie, nie haat nie, maar die feit dat Dingaan onder 'n valse voorwaarding
Met ander woorde, hy het vir Piet Retief gebring en gesê, kom ons hou 'n party, kom ons hou 'n seënwensing oor die Zulu en Boere traktaat, maar hy het geweet, hulle gaan hom moor. En dit is toe dat die boerevolk, veral onder die nuwe bevelvoerder Pretorius, besluit het om Umgungundlovu aan te val. En om te verseker dat Dingaan terugbetaal word vir die verraad op Piet Retief. En die storie is dat hulle die 64 waans, die net oor 460 mense vat, om op pad die aanval te loods op Umgungundlovu. Wat 'n mooi geskiedenis, né? Ja, ek is lief vir my geskiedenis. En die storie is dat op 15 Desember 1838 het Pretorius laar getrek, want daar was inligting van die voorboereryers op die perde wat teruggekom het en gesê het dat 'n horde van amper 10.000 en meer Zulus 'n lokval gestel het vir die boere op pad Umgungundlovu toe. En daar is toe 'n besluit geneem deur die bevelvoerder Pretorius dat op daai plek langs Bloedrivier, wat toe bekom en wat toe bestaan het as Bloedrivier, om laar te trek. En jy sal onthou, die laar is getrek by die een kant van die beheuwel en die rivier en aan die ander kant 'n stuk van 'n opheuwel, en daar het hulle laar getrek van 64 waans. En dan onthou ons, hulle 2 kanonne gehad, ja, en daai dag kanonne, en die een se naam was Grietjie. Ons weet nie die ander ene nie, dit is nie geskrewe in die geskiedenisannale nie, maar ons weet dat hulle 2 mini-kanonne gehad het. En die storie is dat op 16 Desember 1838, 184 jaar gelede vandag, het 'n oormag van amper 10.000 Zulus hierdie klein gemeenskap van 64 waans aangeval het. En nou weet ons dat daai groepie boere, daai groepie Afrikaners, 'n gelofte afgelê het, dat as ons God en ons God nog steeds vandag hierdie oorwinning kan gee aan hierdie klein groepie, hierdie klein nasie, dat die belofte sou wees, dat indien ons daai oorwinning kry deur God, dat hierdie dag nooit vergete sou gaan. En dat pa en seun van seun hierdie gelofte elke 16 Desember sou vier en onthou. En die geskiedenis sê vir ons dat na 3000 Zulus doodgemaak is en net 3 boerevolklede gewond is, dat daai oorlog, daai dag oorwinning gegee is aan Pretorius en sy boere. En dit is die geskiedenis. Dit is die feite, dit is hoe hy hier lê. En is dit nie 'n goeie en mooi geskiedenis nie? Nie die oorlog nie. Nie die verlies van lewe of daai angs vir 'n volk nie. Maar die feit dat ons groote God 'n ring van staal, 'n kordon
van engele aan ons mense, die Afrikaners, kon gee. Suid-Afrika, ons het 184 jaar hierdie dag elke jaar gevier. Vir ons sal dit 'n dag bly van Afrikaner gelofte. Van 'n Afrikaner gebod. 'n boerevolk se eerbied aan hulle God. Nou dat ons baie bewus is van ons geskiedenis, en as jy nie was nie, hoop ek dat hierdie paar minute se woorde op 'n geskiedenis les wat ek deurgegaan het, vir u ook trots sal maak, as 'n Afrikaner. Maar wat kry Neil de Beer uit hierdie storie uit? Wat neem ek uit hierdie geskiedenis van 184 jaar? Nommer 1. Hierdie is nie 'n dag vir politici of vir politieke redenaarskap nie. Hierdie is nie 'n dag wat moet gebruik word deur mense, selfs ek, om politieke en groot politieke punte tussen mekaar te probeer kry nie. Vandag gaan oor die eerbied van sulke politici as hulle die trots het, om erkentenis te gee dat vandag gaan dit oor die Afrikaner. Dit gaan oor die boerevolk se traktaat met God. Die herdenkings wat vandag gaan plaasvind, daar by Bloedrivier, by die Voortrekker Monument, en in ander plekke, is 'n dag van God erkentenis deur 'n nasie. En ons as 'n boerevolk gee nie om, sekerlik, as ander mense in hierdie land saam met ons jubel en juig oor 'n gelofte van 184 jaar. Dis inteendeel 'n groot trots en eer, dat almal in hierdie land vandag, hopelik al 60 miljoen eendag sal verstaan, dat hierdie dag is die boere se erkenning vir ons belofte aan ons God. Jy kan maar die naam verander en noem wat jy wil, inteendeel, jy kan hierdie dag vat en jy kan hom verwyder van 'n publieke kalender. Maar jy kan nie God se gebod van 'n volk uitwis nie. En al vat jy die standbeelde, die name van strate, en die klein prentjies op lughawens, en jy probeer dit wegvee, kan God se erkenning op geskiedenis nooit uitgewis word nie. Daai dag gaan kom, waar mense dink dat 'n standbeeld geskiedenis is. Nee, dit is net 'n verwysing. Geskiedenis van jou tradisie, jou kultuur, jou volk, jou land en jou God lê in jou siel, dit lê in die DNA van jou nasie, en hierdie tradisie van 16 Desember mag en moet nooit ophou nie. Want dit maak ons 'n volk. Dit maak ons 'n nasie. Hoe jammer en hoe bitter is vandag dat sekere mense hierdie ding wil politiseer, Afrikaners. Verskoning vra.
vandag wil gebruik word, waar die Afrikaner saam met die Zulu klippe, skilde, spiese, gewere en onderbroeke blykbaar saam moet was. Nee, glad nie. Al het ons vandag in Mandela se eerbied gevra vir versoening. Dis hoekom vandag amptelik bekend staan as the Day of Reconciliation. Is dit 'n gevoel dat op hierdie dag hierdie land se mense kan versoen, maar dit is nie die rede hoekom vandag bestaan nie. Vandag is Gelofte Dag vir die boer. Hoor my mooi. Daar kan nie bly om verskoning gevra word aan die ander kant nie. Daar kan nie nou gekniel en geëerbied word deur die boerevolk om die Zulu volk te soen en te versoen op 'n 184 donderse oorlog wat gewen is nie. Vandag gaan nie daaroor nie. Vandag gaan nie oor die feit dat ons aan mekaar moet eerbied en knie buig en soen en druk, sonder om die geskiedenis van hierdie dag te erken nie. En die probleem is, toe ons die naam verander, het ons probeer om die gelofte periode, die traktaat van God te breek deur om 'n ander naam te gee behalwe Gelofte Dag. Ja, versoening is belangrik. Ek staan daarvoor, ek het beklei daarvoor. Maar wat 'n mens moet verstaan is dat die Afrikaner nasie, die Zulu nasie, die Khoi nasie is 'n nasie op sy eie reg in hierdie land, en dit moet nou donders duidelik raak dat daar's nie 'n dag waar die Zulu koning in sy eerbied en in sy kroning die boerevolk genader het vir versoening nie. Het ons dit so? Toe die nuwe koning oorvat en daai helse stadion met miljoene rande se belastinggeld, het hy nie die hele boerenasie geroep na daai plek en gesê, weet jy wat, ons moet verskoning vra vir die moord en die doodslaan van Retief nie. Ons moet verduidelik dat die aanval van 'n horde van 10.000 op 400 vra ons verskoning. Nee, hulle wil hê die boer op hierdie dag moet vorentoe stap en kniel nadat die hordes van barbaar op daai stadium aan alle kante wat wou oorlog hê. Ek praat nie van mens barbaar nie, ek bedoel die manier hoe jy 'n groepie mense soos Retief blykbaar doodslaan. Dit sê in die geskiedenisboeke, hulle het daai groepie mense doodgeslaan. En doodgeslaan met die objektief dat dit so beplan was. En nou vandag wil sekere mense hê dat hierdie hele dag moet raak 'n dag van versoening, bome vashou en blommetjies uitgee. Dit is jammer, dit is nie waaroor Gelofte Dag vir my gaan nie. Nou hier kan jy maar nou gaan skryf wat jy wil. Ek voel vere wat jou opinie is. Dis my blad, dis my opinie. Vandag was nie bereid gewees om 'n dag te wees van oorhoofse versoening in my opinie nie. As dit gebeur, glorie aan God. Vandag is ons dag om te sê, dis 'n godsgebod. Hoor my, dis 'n Godse gebod vandag. Dit is nie 'n nasionale gebod vir ander volkere nie. Dis ons dag. Dis een van die laaste dae wat ons nog oor het, waar 'n volk geïnspireer word om te kniel, te bid, te braai en te sê, Jeshou man, Jeshou, as jy bid vir jou God, 'n God wat amper 362 jaar aan die lewe gehou is deur die Westerse wat gekom het en gesê het, ons maak hierdie land ook ons land. Ook ons land. Die vernuwing van hierdie traktaat, hierdie gebod, hierdie belofte aan ons
God wat ek nou al vir amper 2-3 jaar eerbiedig, wat ek gevind het, net soos daai boere getrek het en nuwe land gevind het, en nou kom die mense, nou sê hulle, maar dit is ons land, die land is gesteel. Nou in mooi Afrikaans, kom ons maak weer daai gebod jou gat, man. Met respek. Niemand het iets gesteel nie. Die traktaat en die kontrakte is geteken, en toe daai goed geteken is deur Piet Retief, het die Zulus besluit dat die Afrikaners as toordokters en Dingaan beveel toe dat hulle doodgeslaan word. En daarom het Pretorius besluit dat hierdie klein volk, hierdie mindere, hierdie klein nasie wat gebreek en getoe is deur wa en perd en os, klink poëties, deur wa, deur perd, deur os, dat daai volk 'n nuwe land sou uitkap vir hulle self. Daar's nooit land gesteel nie. Daar's land herontwerp. En vandag moet ons daai goed by mekaar trek. Vir my het dit nooit gegaan tussen ANC en Nasionale Party eintlik oor land en oor enigiets nie. Vir my het dit gegaan oor vrede en die feit dat almal die reg kon kry vir vrede. Maar ons nasie is ons nasie en ons volk is ons volk. Jy kan maar skryf wat jy wil, jy kan maar sê verraaier as jy wil, jy kan maar sê wat jy wil, ek gee nie om nie. Vir die paar mense wat aan my luister, dit is my gevoel. Die verlede is verby, maar ons moet dit nooit vergeet nie. Ons moenie in die verlede lewe vandag nie, maar ons moet nooit ons geskiedenis laat weggaan nie. En jy is doodreg. Inteendeel, jy is baie reg, Annemarie. Ons het met hierdie bloed ons eie traktaat in hierdie land het ons neergesit. Suid-Afrika, ons het op hierdie dag 'n groot kans om weer by familie te wees en om daai familielede wat ons verloor het, sommer op dieselfde dag weer te herken in hierdie gelofte. Die leiers in hierdie land wat te mekaar beklei, die Afrikaner leierskap wat ons verdeel, die Afrikaner leierskap wat onder die traktaat, nie die gelofte, tot sy volle betekenis wil lewe nie. Daai boere leiers is nie leiers nie. Hoe sê hulle? Meer bek as binnegoed. Nou, ek is nie die boere leier nie. Ek is nie die man, soos al hordes mense gesê het, is die man in die breinpak nie. Daar is beter, sterker, ongelooflike brawe Afrikaners daar buite. Al wat ek is 'n ouer man wat weer verlief raak op my mense. Op hierdie boerevolk wat ek nou gaan studeer het. 'n Volk wat ek vir 'n lang tyd nie kon sien nie. En dit is die wonderwerk waar ek nou lewe. Is om weer verlief te raak op 'n ongelooflike volk. Waar ek hierdie taal duidelik kan praat uit die binne van my poep en jors, dat hy kan deurgaan uit my longe, deur my stem en deur my bande hier kan uitbasyn en basyn om te sê, ek is 'n Afrikaner, ek is gebore as 'n Afrikaner en ek kan hierdie taal baie goed poëties praat en dit is een ding wat ek nooit gaan verloor nie. Dit is my gelofte. So vandag staan ons terug
en ons herdenk nie ons belofte nie, maar 'n belofte wat gemaak is deur ons voorvaders 184 jaar gelede. Suid-Afrika, ons het 'n mooi geskiedenis van ander volkere ook. Ander volkere het ook die Khoi, die San, die Nama, die Griqua, die Zulu, die Pedi, die Xhosa, die Zulu. Almal het hulle herdenkings, tradisies en geskiedenis, maar ons sê vandag duidelik met 'n bassein van stemme, hierdie is ons dag. Erkenning moet aan ons ook gegee word. Maar wat vir my die beste is dat vandag was nie 'n kulturele, geskiedkundige dag nie. Ons moet nooit vergeet dat God hierdie dag aan ons gegee het. Ons moet dit nie vergeet nie. Want as jy op jou knieë sit en jy sê, o liewe Vader, o God, o almagtige God, as U dit vir my gee, beloof ek vandag dat vir die res van my lewe en tot stond van my nageslag sal ons hierdie dag nooit vergeet nie. En ons het nie. Baie van ons het nie. Onthou dit. Elke jaar het ons die kans om weer Afrikaners te wees voor God. South Africa, for those that don't understand Afrikaans, thank you for giving me the opportunity to speak in my mother tongue, to speak about a history that I was able to revisit, to get re-enthusiastic about, to re-energize my understanding of why being Afrikaans is important and why the nation of the Afrikaner plays a pinnacle, pivotal point in this country's history that can never be wiped out by any man. Yes, today is the day that is officially known as the Day of Reconciliation. The fact that 16 December still remains at least a day of holiday and break, at least means in a way that promise that was made by the Afrikaner, that oath to God on this day, still gets recognized. Now, this part of the message is to you, the non-Afrikaner. In other words, the nations beyond the Afrikaner nation. This nation has got a tremendously powerful history in this here country. And like many, the Afrikaner have now been classed as the minority. I, Neil de Beer, now form part of the so-called minorities in this country. Included in that minority are the colored nation, made up of various, and the Indian nation of this country. Officially, we are now the minorities. The fight to ensure that the masses understand that we all are in trouble, that we all suffer in a country, is clear. Today, you have the right to understand what the Afrikaner nation fights for, lives for, and respects for. Today, when you walk in the street as a non-Afrikaner, greet that Afrikaner. Reach out your hand of this intended
reconciliation. And you will probably find that this Afrikaner you are greeting will reciprocate with love. Because the Afrikaner is just like that. Strong nation, hard nation, but yet tired of continually having to stand up and fight for recognition. I recognize that now more than ever before. But for those people that made this a political day, for those people, the only thing that I can say is shame on you. Today must be given to the Afrikaner nation's solemn promise that it will keep today forever to be. So may this day be a reminder of the history of such proud Afrikaners. En my wish today, my wens vandag, is dat al hierdie boereleiers wat opstaan, dat al hierdie boereleiers wat erkenning gee tot die boerevolk se leierskap, en ek is nie een van daai nie, want leierskap kry jy nie deur jouself nie. Leierskap kry jy deur God en deur die mense. Die mense kies jou as 'n leier. Jy kies nie jouself nie. Ek is 'n verkose leier van derduisende mense wat vir my, Fatima en die res van die UIM gestem het op 'n demokratiese verkiesing. So ek kan hierso sit en sê, ek is verkies. Ek is verkies deur 'n segment van hierdie nasie as 'n leier. En ek sit nou in staat. Ek sit in 'n raad en ek sit daar as 'n raadslid omdat u my ingestem het vir dit. En weer eens gaan ek vir u vra om in 14 maande van nou in die nasionale verkiesing hierdie keer met 'n almagtige stem op te staan en weer krisis te trek vir leiers. Maar onthou leiers, erken leiers wat u wil hê. Leiers met ruggraat, nie papbroek, ruggraatloose jelly tot mannetjies, wat die hele tyd net skree meneer die voorsitter en point of order. Kyk waar het ons gekry met load shedding, met 'n verplettering van 'n eensmagtige groot Eskom. Ek sluit af. I close this great day's discussion by telling you that we have hope. Because if 464 people on 16 December 1838 could stand on their knees and defeat 10,000, how almighty can we as the UIM not be to defeat the dark side that hangs over us? With a God, we can fear nothing. So die stem wat ek vir die gee vandag, is dat as 460 boere kon kniel, man en vrou, om te vra dat 10,000 verslaan moet word vandag, met geweer en een klein kanon en 64 waans, dan is dit moontlik in 2024 om God se gebod weer te vier en te sê ons het gewen. Want kyk mooi na die geskiedenis van die wonderwerke van Jesus en God, waar brode en visies vermeerder word tot duisende, waar 'n klein bietjie meel en 'n klein bietjie olie
ongelooflik die volgende dag weer gegee word as 'n klein bietjie meel en 'n klein bietjie olie. En dit is die storie van klein, van nie groot nie. Dit is die storie van Bloedrivier, waar die klein, die groot, met die allergrootste verslaan het. So ons het hoop. En die hoop lê by die Afrikaner nasie. Die Afrikaner nasie lê daar. Want die Afrikaner het daai gebod gemaak en weet wat beteken klein en groot. En dit is my belofte, dat ons aanhou sal beklei. En indien nodig dat die beklei moet eskaleer tot op vyandgrond. Maak nie saak wat oor daai heuwel kom nie. God is met ons. God is met ons. Ek onthou toe ek by die Springbok span betrokke was, toe ek deel van die bestuur was van die onder 21 Springbokke, ja, ek was. In 2005 is ons op pad Argentinië toe en ons is daar. En daai onder 21 wêreldbeker vind plaas in Mendoza in Argentinië en ons is op pad met die bus na die finaal toe vir die wêreldbeker. En ek sit op die bus en Pieter de Villiers is die coach. En die span is doodstil op pad na daai toe. En daar het ons eie gebod gemaak. Daai dag, 2005, in Stadion Malvinas, het die onder 21 bokke teen Australië gespeel en ek was op die veld. Ek was daar om die waterbottel en die kicking tea vir Morney en daai mense op te vat en ek het op die einde van daai wedstryd langs 'n stadion van 60.000 mense het ek ook gaan kniel. En het ek vir God gevra, asseblief, moenie laat hierdie span verloor deur die sondes wat ek gepleeg het nie. Jy sien Suid-Afrika, ek het eintlik geglo dat al die sondes wat ek gedoen het, al die verkeerd, dat God hierdie span daardeur sou straf omdat ek deel van daai span was. Feite, waarheid, dit sal in my boek staan eendag. En ek onthou, ek staan op langs daai veld. En Australië kom, want hulle moet 'n 3 druk. Hulle kan nie skop nie, want hulle punte is te veel wat hulle moet inhaal. En ek onthou, ek sê vir die Here asseblief, laat hierdie span wen, man. Want ons verteenwoordig Suid-Afrika hier in Argentinië. En die eindvletjie kom. 60.000 mense in Stadion Malvinas in Mendoza gaan mal. En die junior bokke span, ons kom so by mekaar en ek is nie daar in daai sirkel nie, want ek staan net langs die sirkel en ek huil. Ek huil. Want die enigste ding wat ek kon sê, toe daai junior Springbokke daai wêreldbeker wen en ek is deel van daai span, as ek het net een ding gesê, dankie God. Baie dankie. Ek het my eie gelofte gemaak. Sal daai dag nooit vergeet toe ons terugvlieg met die wêreldbeker. Ek was daar. Ek het 'n land verteenwoordig. Ek het 'n span verteenwoordig. Ek het gevoel, nie soos die boere en die mense by Bloedrivier nie, maar ek het gevoel hoe 'n klein nasie so 'n groot nasie moet oorwin. En ons het. Het jy 'n goue medalje vir wêreldbeker rugby by jou? Nee. Baie min van ons het. En dit is wat ek vandag wil afsluit mee. Being part of a Rugby World Cup team that won a Rugby World Cup in the IRB Under 21 Rugby World Cup in Argentina 2000. I was part of that management. It gave me a small inkling what a small group can do. Worthy prayer to our God. Enjoy your day.
raak ek weer emosioneel. Hoekom kan ek nie? Hoekom kan ek as 'n leier, as 'n mens nie huil, nie bedroewig raak oor iets waarvoor ek so passievol is nie, en dit is julle. Dankie vir julle tyd vandag. Dankie dat julle op hierdie vakansiedag, maar meer as dit hierdie dag van gelofte, vir my daarom 'n tydjie kan gee om met julle te praat. Thank you very much for allowing me into your home, all 361. Share this video, please, if I may ask you. Please share it. Deel asseblief hierdie video aan soveel moontlik mense wat jy kan. Want 'n gedeelte van hierdie was geskiedenis. Die vertelling van ons geskiedenis. En kom ons maak mense wys hoekom ons hierdie dag eerbiedig. May you have a great day today. I know that it is a holiday and most of you have now broken up at your jobs. It is time for rest, reflection. This is my last live for 2022. I'm taking a break myself, and we'll be back in the second Friday of January. Wherever you go, may God give you the blessing, the peace, and the protection to come back home safely. May you have a joyous day of festivity, but please remember that 25 December, unpaganly, is a day again where we as Christians can celebrate the birth of the Son of God. Let's not forget that. Put the commercial thing aside and get it done. I know it's important, but don't forget the reflection of that day and why we made it a day. No matter what other people say, it's not Christmas to me. It is the birth of light. Celebrate it with those that you love, and come back to no matter where you are safely. 2023 is a big year for the UIM in the preparation of the 2024 battle. Speak to your people. Talk to them. Praat met die mense en sprei ons naam. Want ons gaan 'n verskriklike harde taak hê om hierdie donker aan te vat. Moenie hoop opgee nie. Ons is lief vir julle. Ek sal weer oor Kersfees het ons 'n baie spesiale program, maar meer van dit op Facebook. Jacques, ons SG en die span, hulle is besig om 'n goeie Kersfeesdag met 'n surprise boodskap by mekaar te sit vir Kersdag. En ek sien uit om die 25ste weer met julle te kan praat op daai belangrike dag vir ons en vir almal. May God bless you. Mag die Here julle seën. Moenie vergeet van ons mense in ouertehuise en die weeskinders van baie keer alleen is oor hierdie tyd nie. As jy kan, gebruik daai inisiatief. Een van die mense wat ek nogal dophou, Skalk van 'n Merwe. Ja, ek hou hom dop. Ek het tyd vir hom. Bietjie tyd vir hom. En ek sien dat Skalk en Leonie 'n verskriklike groot inisiatief aangepak het daarbo in Pretoria om by vele kinderhuise en weeshuise aan te doen met 'n klein chocolaatjie, 'n klein presentjie. So as jy 'n Skalk van 'n Merwe ken, kyk gou daar op sy Facebookblad, soek hom. En as jy kan help, as jy kan 'n teddybeertjie. Ek weet nou nie hoe ver hulle is met hulle organisasie vir hierdie storie nie, maar what a great initiative. Daar word nie geld gegee nie. Onthou ons wil nie geld hê nie. Daar word gevra vir donasies van goedere, en dat daai mense wat die goedere deel, dat hulle saamgaan. Nou, ons is nou nie daar op daai dag nie, dis nie ons program nie, ons het 'n ander program, maar enige program waar mense vir 1 minuut liefde gegee word en 'n glimlag, ons staan daarby. We are not endorsing anything, we are just mentioning, why don't you yourself assist and make someone smile
that day. Mag die Here julle seën, mag God se genade oor julle wees, mag die belofte van God en die belofte wat ons gemaak het aan God vir jare en jare nog steeds aangaan. Thank you for listening to me. As julle kan braai, as julle kan geniet op 'n skaapbout, geniet dit. Ek gaan vandag 'n bietjie rus en ek gaan 'n bietjie dink en myself regmaak. So totsiens tot Januarie. Maar julle kan nog steeds op Facebook plaas, ons kan nog steeds met mekaar praat en baie dankie vir u tyd. En onthou, Suid-Afrika eerste, maar God altyd nommer 1. South Africa first, but remember our God remains number 1. Lekker bly, dankie and goodbye.